bly. Is hy giftig, die ouetjie? Julle, ek is hier so by Garden Route Casino. Kyk wat lê hier so in die pad. 'n Sweepslang. Hoe mooi is dit? Hy het sommer ook kom kyk of hy 'n bietjie kon dobbel hierso by die casino. Okay. Nou moet ek die ouetjie vang. Jy, hulle is blitsvinnig. Shit, daar is hy weg. Ons is gebel vir twee slange, vermoedelik twee boomslange op dieselfde eiendom. Hulle hou hulle dop. Ons gaan kyk of ons hulle kan help in Alwyndal. Dit is waar daai groot brande was van Mosselbaai, was Alwyndal gewees. Mosselbaai vliegveld. Ja nee. So lank soos myne. Toe hy my sien, toe hardloop hy. Ja, Ek maak 'n grap. Is nie groot nie, seker maar so. Ja, So ek ja, is nie Okay. baie groot nie. Kyk gou waar is hy? Net hier. En toe sien ek bietjie dunner as my pinkie. Waterslang. Dis nie 'n boomslang. Boomslang is nie groen nie. Nee, Hulle is swart bo, geel maag, die wyfies is bruin. En baie mense dink hy is, maar nee. Jy moet nie val nie. Ja, maar hy sit toch vas op jou. Ek is net bly dit is nie 'n kar nie. Net liggies hier uitwerk. Mense moet nie seermaak nie. Smaak my hier boer met die slange hierso. Hoor, hierdie slange is lief vir my. Hulle sê ek is 'n goeie mamma. Hulle wil sommer by my kom bly. Is hy giftig, die ouetjie? Nee. O, daarom nie. Nee, daarom nie. So, Maar ek o, byt. Nee, ek hou nie van byt nie. maar dis 'n tipe waterslang. Skadeloos. As jy hier kyk, sal jy sien, kyk gou hier mooi. Jy kan nader kom as jy wil. Net mooi blou spikkels so tussen die skouers, sien jy daar? Hy is eintlik 'n mooi slang, maar hy maak bietjie bang hoor. Jo. As jy nie weet, as jy nie weet nie. Jo, dankie julle. Ja nee, as jy nie obviously as jy altyd met 'n bel, as jy nie weet Hoorie nie, maar, maar want ek is 'n dame. En elke keer kry ek die slange hoor. Dis nie nice nie. Dis nie die eerste wat ek hier kry nie. Ja, Nou nog ja. is dit Maar die ander pofadder. slangetjies wat- Ja, hy het vir my gebietjie laat skrik. Julle weet slange is banger vir jou nê, as wat jy vir Ek hulle het dit is. gesien. Ja. Hulle is bang vir jou. Dis hoekom toe hy my sien toe dip hy. Hy wil gaan. Ek dink as hy voel hy's bedreig, dan gaan hy jou pik. As jy Ja, vir hom kyk. 'n bedreiging is. Dis mense wat hulle probeer doodmaak wat gebyt word. As jy hom los, hy wil net Maak, weg. shame. Ja nee. Hulle het ook 'n lewe. Hulle het 'n En lewe. baie dankie hoor, waardeer. Okay julle, daar's hy. Hæ? Voel hom man. Dis 'n snaakse sagte. Voel hoe vat sy stertjie aan jou. Sy stertjie sal so by jou krul om vas te hou, sien jy. Dis hallo broer, suster. Sofie Helene. Hey. Nee, wat ek het jou gevoel, dis ek nou so gesê ja. Jy baie dankie hoor. Okay, is 'n groot plesier. Want ons kry hierdie minne. Elke dag is dit dieselfde ding. Kobra, boomslang, pofadder. Kobra, Hoor, boomslang, so dat is ek ten minste iets anders vir jou Iets anders gegee. nou vir want ons film alles hier weer dan laai ons dit op die page en hierdie is goed vir education, want mense weet hierdie nie. Ja. So wanneer ek nou vir hulle wys, luister, dis nie 'n boomslang nie en almal kyk dit en Mosselbaai as hulle weer 'n groen slang sien, Ja. dan weet hulle dis nie 'n boomslang. Maar baie dankie. So nee, ons like dit om Awesomeness. En nou mooi kyk hierso, kyk hoe mooi is die slang. Kyk nou net daar. Klein oogies, nie so groot soos 'n boomslang se oë nie. So hulle het 'n bietjie kleiner oë. Maar hulle het so blou ook tussen die skubbe. En as jy in die son kyk hierso, daar kan jy nou regtig sien. Okay. So ja, ons gaan hom gou bære. So daai was nou weer 'n Western Natal Green Snake, so waterslang, groen slang. Mense het my uitgehaal want ek gee nie sy regte naam nie. Maar al wat jy moet weet is as jy in die Wes-Kaap is en jy kry 'n groen slang, dis nie 'n boomslang nie. Maar is altyd beter om te bel as jy nie seker is nie. So ja, vir my is dit eintlik lekkerder om die outjies te vang as teenoor boomslange aanhoudend. So hierdie was nogals fun geweest. Hierdie is Alwyndal waar baie van die brande gebeur het, was in hierdie area en hierdie lyk my is 'n tipe van 'n karavaanpark ding waar mense kuier. So as hulle weer een kry, gaan ons weer bel en dankie vir hierdie episode van Slangboere.